Prys die Here. Ek wil hê dat u die woord van die Here saam met my moet oopmaak by Handelinge hoofstuk 20. En ons gaan lees vanaf die 17de vers. En terwyl ons die woord van die Here daar oop het, ons buig ons hoofde en ons vra die Here se seën om sy woord. Onse hemelse Vader, weer eens beskou ons dit as 'n voorreg, my God, om hierdie woord te kan oopmaak. Ja. Want Here, as ons in hierdie woord lees, Here, dan erken ons dat dit so goed is dat U self met ons praat. Here, dan dink ons daaraan dat U vir ons sê in U woord waar 2 of 3 in my naam vergader is, ek in hulle midde. En ons sê vir U, Here, baie welkom dat U hier in ons midde is. Want ons is hier by mekaar in die naam van Jesus die Christus. Here, seën hierdie woord aan ons hart. En dankie Here dat ons sal meet aan hierdie woord as die maatstok om onsself in orde te kry. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Een van Melite het hy gestuur na Efese en die ouderlinge van die gemeente laat roep. En toe hulle by hom kom, sê hy vir hulle, julle weet hoe ek van die eerste dag af, dat ek in Asië aangekom het, die hele tyd by julle gewees het, en die Here gedien het met alle nederigheid en baie trane en beproewinge wat oor my gekom het deur die komplotte van die Jode. Hoe ek niks agtergehou het van wat nuttig is nie, om dit aan julle te verkondig, en julle te onderrig in die openbaar en in julle huise. Terwyl ek kragtig by die Jode sowel as die Grieke aangedring het op die bekering tot God en die geloof in ons Here Jesus Christus. En kyk, ek gaan nou gebind deur die Gees na Jerusalem en watter dinge daarop my sal oorkom, weet ek nie, behalwe dat die Heilige Gees in elke stad kragtig getuig en sê dat boeie en verdrukking my wag. Maar ek bekommer my glad nie. En ek ag my lewe ook vir myself nie dierbaar nie, sodat ek met blydskap my loopbaan kan volbring en die bediening wat ek van die Here Jesus ontvang het, om kragtig te getuig van die evangelie van die genade van God. En ek weet dat julle almal onder wie ek rondgegaan het en die koninkryk van God verkondig het, my aangesig nie meer sal sien nie. Daarom betuig ek aan julle op hierdie dag dat ek rein is van die bloed van almal, want ek het nie nagelaat om aan julle die hele raad van God te verkondig nie. Gee dan ag op julleself en op die hele kudde waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders die gemeente van God te versorg, wat hy deur sy eie bloed verkry het. Want ek weet dit, dat na my vertrek wrede wolwe onder julle sal inkom, en die kudde nie sal spaar nie. Ja, uit julle self sal daar manne opstaan, wat verkeerde dinge praat, om die disippels weg te trek agter hulle aan. Daarom moet julle waak, en onthou, dat ek 3 jaar lank, nag en dag, nie opgehou het om elkeen met trane te vermaan nie. En nou, broeders, dra ek julle op aan God, en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle 'n erfdeel te gee onder al die heiliges. Niemand se silwer of goud of klere het ek begeer nie, maar julle weet self dat hierdie hande voorsien het in die behoeftes van my en die wat by my was. Ek het julle in alles getoon dat ons deur so te hard by die swakkes moet help. En die woorde van die Here Jesus moet onthou, dat hy gesê het, dit is saliger om te gee as om te ontvang. En na hierdie woorde het hy neergekniel en met hulle almal saam gebid. En daar het 'n groot geweer ontstaan en almal, en hulle het Paulus om die hals geval en hom gesoen. Vir al bedroef, oor die woord wat hy gesê het, dat hulle sy aangesig nie meer sou sien nie. En hulle het
hom na die skip begelei. En dan ook in 2 Timoteus hoofstuk 2. 2 Timoteus hoofstuk 2. En ek gaan ook 2 Timoteus hoofstuk 2, die hele hoofstuk met u lees. En ek wil hê dat u moet let op daardie woorde, my broer en suster. Ons het gelees in die ander gedeelte wat ons daar gelees het. En die vers wat ek vir u daar wil voorhou is die 32ste vers. Dat Paulus het hulle opgedra aan die genade van God, wat in staat is om hulle op te bou, om die erfdeel te kan ontvang. Goed, ons lees 2 Timoteus 2 vanaf die eerste vers. Jy dan my seun, wees sterk teen die genade wat in Christus Jesus is. En wat jy van my gehoor het onder baie getuies, vertrou dit toe aan getroue manne, wat bekwaam sal wees om ook ander te leer. En lei dan verdrukking soos 'n goeie krygsman van Jesus Christus. Niemand wat in krygsman is, wikkel om die werksaamhede van die lewensonderhoud nie, sodat hy die een kan behaag wat hom vir diens gewerf het. En verder, as iemand aan die wedstryd deelneem, word hy nie bekroon as hy nie volgens die reëls gewedywer het nie. Die landbouer wat swaar werk, behoort eerste van die vrugte te geniet. Dink na oor wat ek sê, en mag die Here jou insig gee in alles. Onthou dat Jesus Christus uit die geslag van Dawid uit die dode opgewek is volgens my evangelie, waarin ek verdrukking ly tot die boeie toe soos 'n kwaaddoener, maar die woord van God is nie gebonde nie. Daarom verdra ek alles ter wille van die uitverkorenes, sodat hulle ook die verlossing wat in Christus Jesus is kan verkry met die ewige heerlikheid. Dit is 'n betroubare woord. Want as ons met hom gesterf het, sal ons ook met hom lewe. As ons verdra, sal ons met hom regeer. As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. As ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Herinner aan hierdie dinge en betuig voor die Here dat hulle geen woordestryd moet voer wat tot geen nut is nie, maar net tot ondergang van die hoorders. Leg jou daarop toe om jou beproef voor God te stel, as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny. Maar die onheiligheid en onsinnige praatjies moet jy vermy, want hulle sal al verder voortgaan in goddeloosheid. En hulle woord sal voortwoeker soos 'n kanker, onder wie Hymenius en Philetus is, wat van die waarheid afgedwaal het, omdat hulle sê dat die opstanding al plaasgevind het, en hulle keer die geloof van sommige om. Ewewel, die fundament van God staan vas met hierdie seël: die Here ken die wat syne is. En laat elkeen wat die naam van Christus noem, afstand doen van die ongeregtigheid. Maar in 'n groot huis is daar nie alleen voorwerpe van goud en silwer nie, maar ook van hout en erdewerk, en sommige tot eer en ander tot oneer. As iemand hom dus hiervan deeglik reinig, sal hy 'n voorwerp tot eer wees, geheilig en bruikbaar vir die Here, toebereid vir elke goeie werk. Maar vlug vir die begeerlikheid van die jonkheid en jaag na geregtigheid, geloof, liefde, vrede, saam met die wat die Here uit 'n rein hart aanroep. En dwaase en onvaste strydvlae vra, moet jy afwys, omdat jy weet dat dit twis verwek. En 'n dienskneg van die Here moet nie twis nie, maar vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om te onderrig, en een wat die kwaad kan verdra. Hy moet die weerspanniges in sagmoedigheid teregwys, of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid nie, en hulle weer nugter kan word, vry van die struik van die duivel, nadat hulle deur hom gevang was om sy wil te doen. Ek wil vir die jeug vanaand, vir die jong mense,
die woord van die Here 'n kort boodskapie bring ook uit Prediker uit. Soos jy my ken, laat ek gewoonlik nie so 'n wonderlike kans verbygaan nie. Want dit is nie altyd dat 'n mens baie jong mense voor jou het nie. En ek wil ook eendag voor die Here staan en vir die Here sê, Here, ek het nie nagelaat om die volle raad van God te verkondig nie. Nou, sê die Here se woord vir ons, jong mense, die Here se woord sê, jy kan gaan lewe net soos jy wil. Jy kan gaan doen in die aanskouinge van jou oë en in die begeertes van jou hart. Jy kan gaan lewe net soos jy wil. Kom, ek lees dit vir jou. In Prediker 11 vers 9. Hy sê, verbly jou o jongeling in jou jeug en laat jou hart jou vrolik maak in die dae van jou jonkheid. En wandel in die weë van jou hart en in die aanskouinge van jou oë. Is dit nie wonderlik nie? Jy kan gaan maak net wat jy wil. Jy kan die wêreld gaan rooi vet. Maar nou sê God se woord ook verder. Maar weet dat God jou oor al hierdie dinge in die gerig sal bring. Jy sal verseker eendag voor God staan. En weet dit verseker. Jy sal voor God staan. Hy sê, en weer verdriet uit jou hart, en nou kwale weg van jou liggaam, want die jeug en die jonkheid is nietigheid. God se woord sê, jy moet let daarop, jong mens, hoe jy lewe. Hy sê, anders maak jy vir jou verdriet by mekaar. Hy sê, jy gaan self peste en kwale op jou liggaam kry, as jy verkeerd lewe. Hy sê, jy kan gaan lewe soos jy wil, dis in jou hande. Maar weet verseker, eendag sal jy voor God staan. Nou lees ons in die gedeelte wat ons daar gelees het, in 2 Timoteus 2, waar die Here se woord ook so duidelik sê, en vlug vir die begeertheid van die jonkheid. Die 22ste vers, maar vlug vir die begeerlikhede van die jonkheid en jaag na geregtigheid, geloof, liefde, vrede. Nie sommer saam met enige ene nie. Nie sommer saam met hierdie ene en daardie ene nie. Saam met 'n uitgesoekte geselskap, my broer en suster. Hy sê daarso, saam met die wat die Here uit 'n rein hart aanroep. So maklik hoor jy 'n jong mens wat sê, o, die Here se woord sê, ek moet die liefde najaag, en dis wat ek doen. Maar dan vergeet jy dat die Here se woord ook sê, jy moet dit gaan doen, saam met die wat die Here dien. Wat die Here uit 'n rein hart uit aanroep. Ons het gelees in Handelinge, dat God is besig om ons op te bou, deur genade om die erfenis te kan verkry. Nou vanaand se diens behoort vir ons te wees, en deur die genade van die Here gaan ek dit so bring ook, gaan daardie deksel wees wat opgesit word op daardie bottel, verskoon die Engelse woord, daardie bottel canvert. Want hy is vol vrug gemaak. Hy is vol allerlei lekkernye gemaak van hierdie naweek. En nou moet dit geseel word, dat dit by jou behoue kan bly. God se woord sê, dat die Here is besig om ons op te bou. Hy is in staat om dit te doen. En Paulus sê, hy het daardie mense afgegee aan die genade van die Here om dit te doen. En so het die woord ook by u en by my gekom. En so het Paulus ook vir u en vir my oorgegee aan die genade van die Here om ons op te bou, om die erfenis in besit te kry. Maar ek wil vir u iets anders te sê. Terwyl God aan ons bou, moet ons vir hom sê, dankie Here, u is besig om van my 'n beter mens te maak. Want hy is die wynstok, ek is die rankie. En as ek die vrug dra nie, dan neem hy my weg.
Harde woorde. God se woord sê dat as jy nie vrug dra nie, dan vee jou weg van hierdie aarde af. Is dit nie verskriklik nie? Dis skrif jou mens, dis skrif my broer en suster, wat dank goddelik. Hy sê as jy vrug dra, dan maak hy jou skoon, sodat jy meer vrug kan dra. Jong mens, ek wil hê jy moet mooi luister ook hierna. En dis 'n ernstige boodskap. Ek wil hê jy moet luister. Luister, die jong mense, luister. Openbaring 3. En ons lees die eerste versie tot die 6de vers. En skryf aan die engel van die gemeente van Sardes, dit sê hy, wat die 7 geeste van God en die 7 sterre het, ek ken jou werke, dat jy die naam het, dat jy leef, en jy is dood. Ek vra jy vanaand, jong mens, leef jy? Leef jy werkelijk? Of het jy die naam dat jy leef, maar in werkelijkheid is jy dood? Wees wakker en versterk die wat oorblijf, wat op die punt staan om te sterwe, want ek het jou werke nie volkome voor God gevind nie. Onthou dan hoe jy dit ontvang en gehoor het, en bewaar dit en bekeer jou. As jy dan nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief, en jy sal nie weet in watter uur ek op jou afkom. Maar jy het enkele persone ook in Sardes wat hulle klere nie versoedel het nie. En hulle sal saam met my in wit klere wandel, omdat hulle dit waardig is. Is u waardig om voor God in wit klere te kan wandel? Wie oorwin sal ek bekleed met wit klere, en ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie. En ek sal sy naam bely voor my vader en voor sy engele. Wie oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeente sê. God se woord sê, jong mens, as God skielik op jou afkom, gaan jy reg wees om voor hom te kan verskyn, of gaan hy jou naam uitvee uit die boek van die lewe uit. God sê, jy kan gaan lewe soos jy wil, jy kan gaan maak soos jy wil. Ons het 'n pastoor geken in Van der Wildpark, 'n magtige man van God. Hy was baie rof gewees in sy jong lewe, toe het hy tot bekering gekom. Hy was besig gewees om die wêreld rooi te veg met 'n motorfiets. En God het 'n ongeluk op hom gestuur om hom tot orde te bring. En sy woorde was eendag aan die jong mense, sy ouers. Hy sê, ouers, as die kind sy nekkie so styf maak, en hy sê, ek sal, want dis my lewe, en ek sal soontoe gaan, want dis my lewe, hy sê, slaan sy been af in Jesus naam, dan kan hy nie soontoe gaan. Hy het gesê, ouers, tugtig julle kinders, dat hulle God kan dien. 'N kragtige man van die Here. En ek kan vir u sê, hy het 'n harde woord gebring. En as hy daar klaar is, het hy vir siekes gebid en hulle het gesond gemaak, geword. Want hy het die woord van die Here gebring, soos die woord van die Here dit gebring, dit behoort te gebring word. Ek sal vir u later dalk vertel, een paar van die dinge wat in sy getuienisse genesingsdienste gebeur het, wat nogal redelik vol lachwekkendhede is. Maar my broer en sister, terwyl God besig is om ons op te bou, is die duivel besig om ons af te breek vir die hel. Terwyl God ons bou om by hom te kan wees, en die oomblik is ons nie meer toelaat dat God aan ons bou nie, dan sê ons duivel, nee, bou jy nou weer 'n bietjie aan my. En dan moet dit, ons voel ons nou weer bietjie so, dan sê ons, Here, ek wil tog dit so hê. Here, werk aan my en maak my reg. Dit is amper, my broer en suster, jy weet mos hierdie belkie wat hulle kry, wat so in die rondte draai. Terwyl jy kom stap, bly jy op een plek. As jy sy spoed oorskry, dan gaan jy vorentoe. Maar die oomblik as jy stop, gaan jy terug. As jy nie besig is om God te groei nie, is jy besig om agteruit te gaan. Amen.
daar is eintlik nie stilstand by die Here nie. As jy nie toelaat dat God jou bou en van jou 'n beter mens maak nie, is die duiwel dadelik daar om jou af te breek, om te kyk of hy nie vir jou 'n erfenis in die hel kan bewerk nie. Paulus praat in die gedeeltes wat ons gelees het in 2 Timoteus hoofstuk 2. Praat hy van die verdrukking wat hy daarvan praat. Hy sê, ly dan verdrukking soos 'n goeie krygsman van Jesus Christus. Van Jesus Christus, my broer en suster, nie sommer enige een se krygsman nie. 'N krygsman van Jesus Christus. En hy sê ook, ons moet wandel volgens die reëls. En die reëls is vir ons opgeskryf in die woord van God. Ons moet optree volgens hierdie woord. En as ons 'n stryd voer, moet ons 'n stryd in die gees voer. God sê, nie deur krag of deur geweld, maar deur my gees. My vader vertel my eendag van 'n insident, toe hy kort tot bekering gekom het, nou is hulle daar in Bloemfontein besig met straatdienste. En my broer en suster, ek vertel dit vir u, om net vir u te wys, dit was nie volgens die reëls nie. Volgens God se reëls was dit definitief nie, maar wat gebeur het, is dit. Hulle was hier op die een hoek besig om die Here te loof en te prys met kitare. Daar was daardie tyd tog nie sulke wonderlike toerusting hier gewees, van amplifiers en so aan nie. Nou, my vader is nou al 'n paar jaar oorlede en hy het gesterf toe hy 80 was, en hy was as jong mens daar gewees en hulle het die Here geprys en die woord van die Here verkondig daar op die hoek. Maar omdat Pinkster toe so gehaat was, was net op die oorkantste hoek 'n klomp ander mense besig om uit te jou en dit te, veral die een was baie groot mond aan daardie kant gewees. En een van die mense wat daar was, wat die Here gedien het, was in sy vroeë jare maar self my rof gewees. En hy loop toe so draai en hy kom van ander kant af en hy het toe hierdie man half en half aangerand en hy kom toe oorgestap hiernatoe en hy sê toe vir die pastoor, ek het hom net 'n heilige klap gegee. My broer en suster, dis nie volgens die reëls. As ons manne van en vroue van God is soos ons behoort te wees, dan behoort dit eerder te wees soos wat my broer pastoor Bles my een keer vertel het, wat daar in Welkom gebeur het, wat daar ook in straatprediker was, en daar is 'n man daar wat daar aankom met 'n motorfiets en hy's besig om die wêreld rooi te verf, en hy staan daar en elke keer as hy so praat, dan ref hy die motorfiets op, wang, wang, en dan lag hy nou daaroor. En dan die man staan daar so, hy sê, God maak stil daar die motorfiets. En hy sê, wum, put, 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 put. En daar het 'n goddelike vrees oor daar die mense vaardig geword. En daar die man het sy motorfiets daar weggestoot. En pas toe Bles sê vir my blokke verder, toe kon hy hom ook eers start. Broer Leon Kras is vanavond hier so net. Vraag vir hom van by 2 geleenthede wat ons daar onder in ons huis jeugdiens gehou het, wat die mense met kinders daaronder op die straat nou gestaan en raas het en radio speel het en so aan, wat ons daar gebid het en ons het daar die radio bestraf in die naam van die Here. En die buurman sê vir my, hy het tot 10 uur toe gesukkel om hom weer aan die gang te kry. Want dit was deur die krag van die Here gewees, my broer en suster. En dit is dit waarin God vir u en vir my opbou. My broer en suster, dis een manier om hier uit te kan gaan en in jouself die hoë en die hogere man te wees. Hulle sê mos, en dit is nou, ek weet nie soos pastoor Jan gesê het vanmôre, ek weet nie wat vandag die neiging is nie, maar die myn manne, hulle loop mos so stadig. Hulle het mos so houding aan hulle, om te kyk wat die mense hulle raak sien. Maar kinders van God is kragtig in die Here. En dit is waar die Here u en my in opbou om te wees. My broer en suster, om by God geëer te wees, is baie meer werd, is om by die wêreld geëer te wees. Dis hoekom die Here hier sê, vlug vir die begeerlikhede van die jonkheid.
en jaag eerder na hierdie wonderlike dinge wat hy van praat. Paulus het gelei in baie opsigte asof hy 'n kwaaddoener was, my broer en suster. Maar hy sê, hy het alles verdra ter wille van die uitverkorenes. En jy moet gaan lees daar, God se woord sê, hierdie uitverkorenes was nog nie gered nie. Met ander woorde, dit was nie ter wille van die wat gered is, wat hy dit verdra nie. Hy al die slaa en verdrukking en beledigings en verkleinerings, jy behoort aan 'n sekte, Paulus, het hy verdra, want hy het gehoop en vertrou dat God hulle ook gaan red. Dit, my broer en suster, is 'n man en 'n vrou van God, wat kan staan en sy woord bring, te midde van beledigings en verkleinerings en wat ook al. God se woord sê vir ons, as ons met hom gesterf het, dan sal ons met hom lewe. Amen. Ons het vanmôre 'n begrafnis hier gesien. Drie persone wat begrawe is in die dood van die Here Jesus en opgestaan het uit die dode uit. Maar nou wil ek vir u vra en jong mense, veral vir u, wie van u is al begrawe gewees in die water? En dan gaan jy en dan grawe jy jouself weer op. Dan gaan haal jy die ou mens weer uit, sodat die ou mens weer kan lewe. God wil hê dat as ons daar begrawe is, moet ons lewe in 'n nuwe lewe saam met Jesus Christus. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het nuut geword. Het u waarlik nuut geword van die oomblik af wat jy begrawe was in daardie water? Skitter jy soos jy behoort te skitter? Weereens, dit was vir my baie kostelik, pastoor Blesse stelling vanmôre. As jy dan vol vreugde is, sê dit vir jou gesig ook. Hy weet dit dalk nie. Dit is hoe ons behoort te wees. God se woord gaan verder en hy sê, dat as ons met hom verdra, dan sal ons met hom regeer. Amen. Ons praat met die erfenis in hierdie naweek. Ons erfenis wat ons in besit gaan neem. En God sê, hy verwag van jou, om as jy 'n mede-regerende saam met hom wil wees, dan beter jy saam met Jesus gedra. Hy roep jou daartoe. Maar dank God, as ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. Maar dank die Here, hy kan nie ontrou word, al word ons ontrou. Die woorde wat jy spreek, my broer en suster, is dit woorde tot bemoediging en tot stigting? Of is dit baie keer om 'n argument uit te lok? Jy weet, baie keer is ons mos so flink van gedagte, so flink van redenasie, om 'n argument te wen met iemand, maar dan verloor jy die siel. Hoekom nie maar die argument vir die Here oorgee en eerder die siel bereik nie? Een keer toe ons straatwerk doen, dit was nog in die NG Kerk gewees waar ons gewees het, toe sê die een persoon vir die een meisie, en sê jy vir my hoe die olifant in die ark gekom, as 'n rookwolk wat hy uitgooi, dat sy nie sy beskadigde siel moet raak sien. Toe sê sy, ek weet regtig nie, maar sê jy vir my, hoe gaan jy in die hemel kom? My broer en suster, jong mens, is jy dalk gedurig deur besig om 'n rookskerm uit te gooi, dat die mens nie jou beskadigde siel moet raak sien? Kom neder na die Here toe, dat hy daardie siel kan genees en kan red, en om vir jou kan teruggee, herstel en mooi en skoon gemaak soos dit behoort te wees. Amen.
Jy weet, jy kry mos die gevalle, en vrouwens is nou nie op julle wat ek nou een pik wil insit nie, hoor, verskoon toch maar. Maar jy kry mos die gevalle, dan sit mens daar so in die geselskap. Dan sê die vrou, ai man, het jy alweer nie jou skoene skoon gemaakt nie, kyk allemaal vir die man sy skoene. Weet jy hoe doen sy dit? Sy sê, kyk vir sy skoene, moet nie vir my raak sien nie. Want sy so'n swak selfbeeld baie keer van haarself. En so kry jy die ander ene, hy praat so baie, dat jy net moet hoor wat hy sê, dat jy hom toch nie moet raak sien nie. Want hy toch so'n swak selfbeeld van homself. My broer en sister, God het vir ons konings en priesters gemaakt. Amen. Ons is prinse en prinsesse. Amen. Ons is kwaliteit mense. Ons het die voorreg om ons skouers terug te trek en sê, ek is 'n seun, ek is 'n dogter van die koning van die konings. Halleluja. En daarom behoort ek nederig te wees en tot diens van my medemens te wees. Soos een prediker een keer ook terecht van my gesê, hy ken die grootkinders van God nie. Hy ken geen grootkind van God nie. Hulle is allemaal sulke nederige klein mensies. Want God is groot in hulle. Amen. Hulle is nie groot nie. God is groot in hulle. Paulus sê, jy moet lewe, sodat jy jou nie hoef te skaam nie. Jy moet lewe, sodat die mense kan sien, daar wandel 'n kind van God. Amen. Sodat die gees wat jy uitstraal, kan sê, ek is 'n kind van God. Ach, ek wil so baie getuienisse vanaf vir jy net so vinnig noem, 'n persoon wat een keer nadat hy brandstof ingegooi het, en die persoon oorhandig die sleutels aan hom terug, en ek hoop ek haal dit reg aan, hy sê, die persoon sê vir hom, excuse me sir, are you a Christian? Hy sê, yes, how did you know? Hy sê, I can feel your spirit, it's soft. Wat een geest straal jy uit, my broer en sister? Jong mens, wat een geest straal jy uit? Wat lok jy na jou toe? Want die geest wat jy uitstraal, is dit wat jy na jou toe lok aan. Kyk maar een vliegevanger. Hy vang vliege, want dit is wat hy moet doen. En ek, my broer en sister, moet vissers van mense wees vir Jesus. Amen. Ons is verteenwoordigers van die Here. Ons broeder noem die woord kwartiermeester. Hy gaan my na die diens verduidelik wat is 'n kwartiermeester. Maar ek weet in Engels het hulle een woord butler. Ek weet nie of dit dieselfde woord is. Ja, ongeveer. Excuse toch, broer. Ongeveer. Prys die Here. Maar een van die Engelse vertaling sê, dat ons is butlers. En een van die persone wat ook toe op pad is in Rusland in, en hy moet toe verslag gee van wat sy beroep hy beoefen, en hy wil ook toe nie alleen vertel nie, want hierdie persoon het die evangelie verkondig, en hy sit toe op sy aansoek voor hom, hy sê, wat lig, en dadelijk is hy voor hom goedgekeer, en hy kan die land ingaan. Amen. My broer en sister, dit is iemand, wat die werk gaan doen van sy eienaar, en die weet daar die persoon, vir hom maak dit saak wat sy eienaar wil hê, en so behoort dit vir u en vir my te wees. Die geest wat ons uitstraal, moet mense na ons Heer en Meester toe trek. So dat hulle gered kan word. Maar jy weet, as jy vir die verkeerde meester werk, dan trek jy ook mense daarheen. As jy nie besig is om, of jy nie toelaat, dat God besig is om jou op te bou nie, gaan jy verkeerde dinge trek, na die verkeerde plek toe. Beter, om gerwe by mekaar te maak vir die koning, as om die teenoorgestelde te doen. Want God sê, hy wat nie saam met ons vergader nie, verstrooi. En hy wat nie met ons is nie, is teen ons. Daar is nie een plek tussen nie. Is hy met Jesus, my broer en sister? Is hy met hom? Is hy aan sy kant?
Prys die Here daarvoor. Jy moet gaan kyk hier aan die einde waar hulle vir Jesus beskryf. Sy voet is soos blink gepoleerde koper. Sy oë is soos 'n vuurvlam. Ek is daarom so bly ek is aan sy kant. My broer en suster, daai rigting wat daai oop kyk, ek kyk ook in daardie rigting. Maar die teestanders van die Here Jesus gaan in daardie oë kyk. Ja, ja. Oë wat soos 'n vuurvlam is, wat hier hulle kyk en alles openbaar maak rondom hulle. God se woord sê vir ons in die 16de vers: maar die onheilige, onsinnige praatjies moet jy vermy, want hulle sal al verder voortgaan in goddeloosheid. Weet jy waar begin goddeloosheid? By verkeerde praatjies. Jong mense, luister na wat ek vir u sê. Jong mense, luister vir my. Weet jy waar begin goddeloosheid? Dit begin by verkeerde praatjies, deur van jou ore vasblikke te maak. As iemand weer kom en hy kom vertel vir jou allerhande dinge wat nie van die Here is nie, dan sê jy vir hom: "Dankie, my ore is nie asblikke nie, daar's die asblikke." Want God se woord sê, as jy toelaat dat van jou ore asblikke gemaak word, is jy op pad na goddeloosheid. Goddeloos, los van God. Wat word van jou as jy los is van God? Jy weet self wat God se woord rondom dit sê. Ek het baie vir my dogters dit gesê. My kind, luister, luister jong mense. Ek het vir hulle dit gesê. My kind, as jy nie gemors is nie, hoekom wil jy soos gemors lyk? As jy nie gemors is nie, wat maak jy by gemors? As jy 'n kind van God is, lyk soos 'n kind van God. Amen. Ja. As jy 'n dienskneg van die Here is, bevind jou in goeie geselskap. Amen. Sorg dat jy in die geselskap is van goeie mense. Van kwaliteit mense. Mense wat praat oor die dinge van die Here. Dit is waar ons behoort oor te wees, te praat en waar ons behoort te wees. God se woord gaan verder in die 19de vers. Hy sê, as jy dit waag om die naam van Jesus te noem, sê hy daar vir ons, dan moet jy afstand doen van die ongeregtigheid. As jy dit durf waag om Jesus se naam te noem, of dit in 'n koortjie is, of in wat ook al, dan moet jy afstand doen van ongeregtigheid. God kan nie die twee saam verdra nie. God kan nie verdra dat jy sy naam noem, terwyl jy aan die ander een 'n slaaf is nie. Hy gaan verder en hy sê in Openbaring, hy sê, was jy toch maar koud, warm of koud, maar nou dat jy lou is, sal ek jou uit my mond uitspuug. God het meer genade vir een wat koud is, wat niks met God en sy gebod te doen wil hê nie, as met een wat lou warm is teenoor die Here. Hy sê sy jou uit sy mond uitspuug. Wat 'n verskriklike woord en 'n belediging sal dit nie daardie dag wees nie. Die 23ste vers sê God vir ons dat as ons sy diensknegte is, dan is ons verplig om te keer dat daar twiste is. En dwaas en ons verstandige strydvrae moet jy afwys, omdat jy weet dat dit twis verwek. As daar 'n verkeerde vraag is, wys dit af. Stel dit een kant toe. Sê ons praat nie daaroor. Eerder as wat dit twis verwek. Dit mag nie daar wees nie. Die Here se woord sê mos vir ons dat ons moet vermaan. Ons moet teregwys. En nou kom 'n kind van God baie keer en dan gryp hy sy medebroer of sy medesuster behoorlik voor die bors en sê, die Here se woord sê ek moet jou vermaan. Maar die Here se woord sê, my broer en suster, in die 25ste vers, hy moet die weerspanniges in sagmoedigheid teregwys, of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid nie, en hulle weer nugter kan word, vry van die struik van die duivel, nadat hulle deur hom
gevang is om sy wil te doen. Jong mens, ek het weer vir jou 'n slaghuister gestel. Die Here se woord sê hier, dat as jy 'n weerspannige is, dan is jy in die strik van die duivel, of jy dit wil weet of nie. Ons praat vanmiddag, praat ek in die broer daaroor. Jy weet, die duivel is baie slims. As jy sê die duivel bestaan nie, o, dan gaan haal hy vir jou 'n paar boeke in die biblioteek en dan sê hy, sien jy man, ek bestaan nie. Hierdie dat die duivel bestaan, dis sommer 'n klomp leug. Dit bestaan nie. En as jy sê ja, die duivel bestaan, maar hy's kragteloos, dan gaan haal die duivel vir jou 'n klompie boeke en dan sê hy vir jou, sien jy, ek is kragteloos. Ek kan niks doen nie. En as jy die duivel as jy wil glo dat die duivel so so is dat dit nie te erg is nie, dan gaan haal die duivel vir jou 'n klompie boeke en hy sê vir jou, sien jy, dis daarom nie te erg nie. En as jy wil glo, maar jy kan jou eie weg loop en maak soos jy wil, dan gaan haal die duivel vir jou 'n klompie bewyse en sê, ag man, jy kan maak soos jy wil. Jy kan maar weer spannig wees. Dis nog maar jou reg. Jy's mos jonk, jy het mos jou eie lewe, jy kan jou eie lewe lewe. Wees maar weer spannig. God se woord sê, jy's gevang in die struik van die duivel as jy weer spannig is. En God se woord sê dat jy daaruit bevry moet word. Jy moet nugter word. Wat is nugter? Jy moet jou verstand bymekaar kry. Jy moet vir jouself gaan sê met 'n nugtere rede, so en so staan die saak. Jy weet, as 'n mens iets wil koop, so baie keer vir al die jong mense, ek moet 'n nuwe motorkar koop. En daar's nie 'n manier hoe hy van die gedagte kan afkom dat hy nie daardie motorkar moet koop nie. En hy kan soveel verskonings aanbied oor hoekom hy 'n nuwe en op daardie spesifieke motorkar moet koop. En dan koop hy hom. En as hy hom het, dan sê hy, "Ag, wat het ek nou aangevang?" Maar net so ook, as jy iets nie wil doen nie, dan kan jy net so ry verskonings aanbied oor hoekom jy dit nie wil doen nie. Maar my broer en my suster, jong mens, as jy nugter daaroor gaan dink, sal jy heeltemal 'n ander insig daaroor kry. Want gewoonlik redeneer ons in die rigting wat ons graag wil hê. Ons besluit wat wil ons hê en dan gaan soek ons verskonings en ons gaan soek baie keer selfs ondersteuning uit die woord van die Here uit om ons te ondersteun. Dan kan ons mos aan die einde van die dag sê, maar die Here het so gesê. So kry jy mos, ag kan ek weer na huwelike toe gaan. So kry jy mos by die mans en die vrouens dit. Hulle noem dit vuil beklei. Die vrou sê vir die man of die man sê vir die vrou, ek het gebid oor die saak en die Here het my oortuig dis reg. Wie kan teen dit argumenteer? Wie kan vir die Here nou gaan sê maar dit was verkeerd gewees? Dit wat hulle doen, vuil beklei. Want dit is die begeerte wat ons wil hê, wat ons dan sien as die wil van die Here. Maar God se woord sê, jy moet nugter word. Jy moet jou gedagtes agter mekaar kry. Jy moet oortentlik dink oor die saak. God sê nie vir nie, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en jou hele verstand nie. Met jou verstand ook, my broer en my suster. Paulus roep ons. Hy sê vir ons, ons moet sy navolger word. In 2 Timoteus 3. En ek wil afsluit met hierdie woorde, my broer en suster. In 2 Timoteus 3, so 1 of 2 versies. Hy sê vir ons in die 10de vers, ons moet Paulus se navolger word. In leer, in lewenswandel, in planne, geloof, lankmoedigheid, liefde, leidsaamheid. En so gaan hy aan rondom dit. Hy sê, kom loop liewerster agter my aan. Want ek wandel op die regte pad. So kry mens mos die gedeeltetjie die hulle sê dis 'n storieetjie, maar ek het gehoor dat dit die waarheid was. Van die seentjie wat sy pa wou opspoor. En toe sy pa sien
Toe staan die seentjie langs hom in die kroeg. Toe sê hy, maar seun, hoe het jy hier gekom? Toe sê hy, dit was maklik, ek het pappa se voetspore deur die sneeu gevolg tot hierson. Paulus roep ons om in sy voetspore te loop, want hy loop in Jesus se voetspore. Halleluja. My broer en my suster, ons moet wandel, dat ons kinders in ons voetspore kan wandel. In die 12de vers sê ons vir ons, en dit is wat die evangelie so wonderlik maak. God se woord sê, die Jesus roep jou, hy sê, kom agter my aan, en jy gaan vervolg word. Hy sê, kom agter my aan, en jy het 'n kans om jou besittings te verloor. Kom agter my aan, en die mense gaan jou beledig en sleg sê, want jy behoort aan 'n sekte. Die Here se woord sê, en almal wat in Jesus God vrugtig wil lewe, sal vervolg word. Word jy vervolg? Prys die Here, dan lewe jy God vrugtig. Word jy nie vervolg nie, dan is jy self evangelisasieveld. Dan moet jy jouself gaan aanspreek. Ek het vanmiddag vir die mense gesê, Wesley, toe hy sy preke daar in Engeland gehou het, en dit was Godsmanne daar nie gewees, my broer en suster. Sy vrou het hom so vervolg, omdat hy dit waag het om vir die Here te lewe, dat sy mense gehuur het om troppe beeste tussen die skare in te jaag, want dit was openlugdienste gewees. En as hy vir 'n week lank nie vervolging gekry het nie, dan roep hy uit en hy sê, Here, hoekom is die duivel tevrede met my? Want hy het geweet dat die God se woord sê, dat elkeen wat in Jesus God vrugtig wil lewe, sal vervolg word. So die Here ook in daardie tyd manne opgewek, elkeen in sy eie orde, vir die bruikbaarheid waarvoor hy dit wil hê. Ek dink aan 'n Whitfield, wat sy stem was so sterk, op 'n stil dag kon hom op 8 kilometer ver hoor as sy hart brand. 8 kilometer ver, het staan geskryf in die geskiedenisboeke, my broer en suster. Whitfield kon praat dat hom op 8 kilometer ver hoor, maar hulle het die luidsprekerstelle gehad nie. En God het gesê, daar is nog nie luidsprekerstelle nie, dan wek ek mense op wat luidsprekerstelle is. Dit bring my by die volgende punt. As u nie wil bruikbaar wees in die hand van God nie, sit nou lekker. God sal iemand anders te opwek. As jy nie vir die Here iets wil doen nie, moet nie bekommerd wees nie, sit maar lekker. Sit een kant. Hoe sê broer Derrie wat daai een skrywer gesê het, sitting comfortably. Gaan sit maar lekker. God sal iemand anders te opdek om dit te doen. As jy dan besluit, ek wil nie meer die Here dien, ek wil die duivel dien, gaan doen dit. God sal iemand anders te opdek om in jou plek om te kom dien. Om die werk te kom doen wat hy wil gehad het, jy moes doen. Pas net op, dat God nie 'n storm stuur om jou tot stilstand te bring nie. Hierdie was Paulus se loopbaan geweest, het ons gelees in Handelinge hoofstuk 2, ook in 2 Timoteus 4 vers 5, sê Paulus, dit was sy loopbaan geweest. Hy het gewerk, hy het tente gemaak, hy skryf daarso, hy het met sy eie hande gewerk, maar om God se woord te verkondig was sy loopbaan geweest. Dit was die roeping waarvoor God hom geroep het. Een ek, my broer en suster, is die liggaam van Christus. Die Here se woord sê, ons moet daarteen waak dat ons die onderlinge byeenkomste nie versaak nie. Volgende keer, as jy teëspoed op jou pad kry, vra jouself 'n bietjie af, is dit dalk die rede omdat ek die vorige keer nie in die diens gewees het nie? Want jy weet, aan die einde van die diens spreek die prediker gewoonlik die seën uit oor die mense wat daar sit. En die seën sê dit, dat God jou gelukkig en voorspoedig verklaar. Was dit dalk maar net omdat jy nie daar die seën ontvang het nie, dat die Here se woord wat oor jou uitgeroep is, wat jou geseend en voorspoedig behoort te verklaar het, dalk by jou verbygegaan het,
omdat jy nie daar gewees het nie. Maar so baie keer gebeur dan mos 'n ding met ons partykeer met ons. En ag wat, dis maar net ongelukkig. Maar as jy dalk in God se teenwoordigheid was, was jy dalk gelukkig. Jy was dalk gelukkig verklaar. Soos my vrou baie keer vir ons kinders ook gesê het, dan doen hulle dit en hulle doen dit en hulle kry seer, dan sê sy ja, party mense word dadelik gestraf. Jong mens, ons is in die hande van God. Ons het aan die einde van hierdie konferensie gekom. Dit wat u met u lewe vorentoe gaan maak, is in jou hande. Die lewe het God vir jou gegee. Wat jy eendag vir die Here teruggee, is jou gawe terug aan hom. Wees verseker, jy sal voor God staan eendag. En hy gaan jou dit ordelik vooroorstel. Pas net op, dat hy dit nie vir jou al in hierdie lewe ordelik vooroorstel. God se toren is soos 'n verterende vuur. Amen. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, Here, ek het vanaand die woord gebring, my God. Here, ek wil bid dat hierdie woord van vanaand die seël sal wees op dit van die konferensie van hierdie naweek. My God, dat die voedsel wat ons hier verkry het, bewaarde sal bly tot op die dag van Jesus Christus. Dankie my God, dat u niemand se skuldenaar is nie, maar dat die woord wat uitgegaan het, vrug sal oplewer. Here, dankie ook, dat dit diep in die hart getref het. Ons glo dit, my God, in die naam van Jesus die Christus.